My liefdestaal is werke. Ek wys my liefde deur werke te doen en dade te doen. Ek het probeer 'n ekstra inkomste maak oralste, juis om my kinders my liefde te bewys sodat ek vir hulle ekstra goed kan koop of dit wat hulle nodig het. Tokse, tekkies, ekstra sakgeld vir die snoepie of saam met maatjies iewers te gegaan om roomys te eet, te gaan fliek. Daai normale goed, maar alles hoop op. So hoe meer tyd ek ingesit het, hoe meer het my kinders eintlik gevoel ek skeep hulle af. Ek voel ek sit tyd in want ek sien die langtermyn doel, maar my kinders voel ek skeep hulle nou af. En dit is nie goed nie. Toe kom ek af op hierdie digitale besigheid en ek het besluit dis wat ek gaan doen. Ek gaan my 2 ure 'n dag insit, werk en bou aan my aanlyn besigheid. My outomatiese stelsel, 24/7 e-mail stelsel werk in die agtergrond en korrespondeer met my kliënte. Ek bou nog steeds my besigheid, want die video's wat ek maak, gaan nooit verlore nie. Dit lê iewers daar buite. Enige tyd vir enige iemand om dit te sien. As jy ook 'n mamma is wat voel jy hardloop jou moeg en jy probeer alles, maar jy kom nie daarby uit nie, begin bou aan jou digitale besigheid. Stuur vir my die woord bou. Ek deel my blueprint met jou. En dan kan jy meer tyd met jou kinders spandeer. Goed wat kosbaar is. Want tyd stap, tyd wag vir niemand nie.